Hartelijk welkom bij hierdie derde aflevering van die reeks Geestesverryking, waar ons Romeine 5 tot 8 behandel. Ons is nou klaar met hoofdstukke 5 en 6, en vandag is hoofdstuk 7 aan die beurt. Ons het aan die begin gesê, dit wat tussen ons huidige situasie van ontwrigting ooreenkom met Paulus, is dat daar onzekerheid is. Ons is onzeker oor die siekte, onzeker oor die ekonomie, onzeker oor die geestestoestand van ons mense. En Paulus was ook by 'n vark in sy pad. Hy was onzeker of die Jode hom goed gaan ontvang na die synode van 48. Hy was onzeker oor al die vervolging wat nog wag. Hy was ook onzeker oor die waartoe hy nou moet gaan, na die weste, Rome en Spanje, of na die ooste. En dan kom ons by hoofstuk 7. Hoofstuk 7 is so 'n ingewikkelde hoofstuk, dat ek vir Paulus eintlik wou vra, wat wou hy eintlik sê? Maar op die ou einde is hoofstuk 7 'n juweel. Dankie Paulus. As ek kyk na die hoofstukke wat ons so ver gehad het, die eerste het gesê, wie is jy? Jy is vrygespreek, jy het vrede, jy het hoop, jy het blydskap, jy het genade, jy is heeltemal 'n nuwe mens, en dis waaroor het gaan. Hoofstuk 6 het gesê, jy is dood vir sonde, en jy leef vir God, en jy word nou 'n werktuig, nee, 'n wapen in Godse hand in hierdie wêreld. En vandag het ons het oor die wet wat sy greep op ons verloor het, en die volgende keer is dan die triomfhoofstuk van Paulus, leef in die gees. Romeine 7 se tema is dan, ons is bevry van die wet en ons staan in diens van God. Maar kom ons gaan lees die eerste 6 verse van Romeine 7. Julle weet, broers, ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor mense lewe solank as hy lewe. Die getroude vrou byvoorbeeld is deur die wet aan haar man gebind solank as hy lewe. As haar man te sterwe kom, is sy onthef van die wet wat aan haar man gebind het. Maar as sy 'n ander man se vrou word, solank as haar man lewe, sal sy as 'n egbreekster beskou word. As haar man gesterf het, is sy egter vry van die wet. En is sy nie 'n egbreekster as sy 'n ander man se vrou word nie. Dit is ook die geval met julle, my broers, deur julle verbondenheid met die liggaam van Christus het julle gesterf en staan julle nie meer onder die wet nie. Julle behoort nou aan iemand anders, aan hom wat uit die dood opgewek is. Daarom moet ons nou 'n vrugbare lewe lei in diens van God. Toe ons nog 'n sondige lewensbestaan gevoer het, was die sondige hartstogte wat deur die wet wakker gemaak is in elke deel van ons liggame nog werksaam en het ons vrugte gedra in diens van die dood. Maar nou is ons vrygemaak van die wet, want ons het gesterf, staan nie meer onder die wet waardeur ons gebind was nie. Nou kan ons dien in die nuwe bedeling van die gees, nie in die ou bedeling van wetsvoorskrifte nie. Wanneer ons hierdie besonder hoofstuk oor die wet by Paulus wil verstaan, dan moet ons na 2 ander verse in die Romeine boek blaai. En die eerste is Romeine 6 vers 14. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. En dan is die hele hoofstuk 7 'n uitleg van daardie. 'N ander besondere teks wat my getref het is Romeine 10 vers 4, waar Paulus skryf, Jesus Christus is die
Griekse woord telos, die einde of die doel van die wet. Kom ons sê maar die einde. En dan vraag mense jouself af, Paulus, hier is nou twee uitsprake. Aan die een kant sê u, ons is dood vir die wet, 7:4, 7:6, ons is vrygemaak van die wet. En in 7:12 sê u, maar die wet is heilig, die gebooie is reg en goed. Hoe moet ons dit verstaan, die teenstrijdighede? Kom ons gaan kyk na die verse 1:1. Dan is daar een vreselike mooi patroon in hierdie 6 verse. Elke keer word een stelling gemaakt en dan een toepassing. Een stelling en weer een toepassing. Die eerste stelling is, julle ken mos die wet, dat die wet net gesag oor jou het, solank as wat jy leef. As jy dood is, het die wet nie meer gesag oor jou nie. En nou kom Paulus en hy sê, daar is een voorbeeld, en hy gebruik die voorbeeld van een getrouwde vrou, wat deur die wet gebind is aan haar man, terwijl hy nog leef. Maar as hy sterf, is hy vry van die wet. Dis verse 2 en 3, wat so interessant verloop. Dan kom ons by vers 4, en daar het ons weer een stelling. Julle is verbonden aan die lichaam van Christus en het saam met hom gesterf. Dus staan julle nie meer onder die wet nie, maar is julle nou vrugbaar in diens van God. Dis die stelling. Dieselfde as in hoofstuk 6. Julle is dood versonde, maar levend in diens van God. Vrugbare diens. En dan die toepassing, verse 5 en 6. Ons sondige bestaan bestaan nie meer nie. Hy praat van toe. Ons hartstogte is ontbloot, elke deel van ons lichame. Ons dra vrugte in diens van die dood. Dis die verlede. Paulus dink altyd aan voorbekering en nabekering. Kom ons sê, voor Christus en na Christus. En dan sê hy, maar nou is julle vrygemaak van die wet. Ons het gesterf, ons staan nie meer onder die wet nie, ons is nie meer gebind deur die wet nie, ons dien ook nou die nuwe era, en ons dien die nuwe bedeling. Nou is my vraag, die twee vrae wat ek moet beantwoord, is die wet dan nou sonde? En tweedens, hoe moet die Christen ten opsigte van die wet reageer? En dis twee belangrike vrae wat ek sal moet beantwoord. En as ek so kyk na hoofstuk 7, dan wil ek sê, Paulus sit verskillende hoede op. Hy speel verskillende rolle. Hy het baie duidelik gesê, die wet is die wet, en julle weet toch, totdat iemand dood is. So, julle wat gesterf het met Christus, julle is dood vir die wet, maar julle leef in diens van God. Julle kan nie meer in die sondige bestaan voortleef nie. En dan kom Paulus en hy sê, daar is twee bedelings, die ouwe in diens van sonde en die nuwe in diens van God. As ek so samenvatting daarvan kan maak, dan sê ek, die ouwe staan nog onder die wet en die uiteinde is sonde en die dood. Die nuwe is onder Christus en in diens van God. En die logiese opbou van hierdie gedeelte is, dat die sondige lewensbestaan eindig by die diens van die dood, en daarvan moet die gelowige bevry word. En aan die ander kant, die wat verbind is aan Christus, moet met 'n nuwe ywer in diens van God tree. Wanneer ons by 7 tot 12 kom, verse 7 tot 12, dan is Paulus baie positief. Hy sluit 12 af, die wet is heilig, en sy voorskrifte is heilig, reg en goed. Wat Paulus hier wil sê is, vir die ou bedeling, en onthou Paulus was 'n Jood, hy was 'n Fariseer, hy was die doeksleerling van Gamaliel. Paulus sê, die wet is heilig en goed. Daarmee bedoel hy, God
die gever van die wet is heilig. En die wet was die ou Joodse toegang tot God. Wie die Torah of die wet nagekom het, hy of sy het een verhouding met God gehad. En dan in verse 13 tot 25 het Paulus twee dele. Die eerste is die voorbekering en die laatste deel is nabekering. Voorbekering is sonde en die wet, die baas. En nabekering is dit die nieuwe bedeling. Nou wil ik nog een paar opmerkings maken. Paulus sit een ander hoed hierop, wat hy sê, as jy as ongelovige jou dood sukkel om die wet na te kom, sal jy nooit slaag nie. Jy kan nie verlos word van die wet nie. Ja, dit sê iets van een verhouding met God, maar jy kan nie verlos word nie. Jy kan alleenlik verlos word in Jesus Christus. Daar is nie een ander uitweg nie. En dan sê ek vraag vir Paulus, ja, daar is twee bedelings, voor Christus, na Christus. Die vraag is, waar pas die gelovige in? Ek wil eerstens sê, die wet is nie sonde nie. Want Paulus sê in die volgende gedeelte, as ek die goeie wil doen, staan die kware my by. Wat is die probleem tussen sy voorneme en die daad? Is nie die wet nie, dis sonde. Maar sonde word deur die wet benoem en aangetoon. Daar is ook twee soorte mense en ons kom volgende week by hoofstuk 8 uit, die pneumatiese, die in die hoofletter gees mense, en dan die ander die sarkinos, die vleeslike, die gewone mense. Een mens wil nie mense indeel nie, dit is nie die bedoeling nie, maar een werkelijke Christen leef in die gees, in Christus. Ek sluit af, die wet self is dus jou verhouding met God. Nou wat het ons as Christene nog met die wet te doen? Ek dink die wet, soos die 10 gebooie bijvoorbeeld, is een stel reels, en daar gaan het oor gehoorsaamheid. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie begeer nie, jy mag nie egbreek pleeg nie. Gehoorsaamheid. Maar wanneer ons die wet van die gees navolg, dan is dit een toewijding, een nieuwe toewijding. Dankie Paulus, dit is een treffende hoofstuk 7. Ons is nie meer slawe van die wet, om ons verlossing te probeer verdien nie. Ons is nou kinders van God, wat deur die gees gelei word. Tot volgende keer.